about who? Check this out again, Sidney Muhammad. And I was saying, was like a mini plant, and it was an amazing moon too. If only we could have small cookie, that would be amazing. This is like a little lecker stuff that I'm not going to get my throat. Assalamu alaikum en hartelijk welkom. Ik is Abida Dixon Mohammed. En vandaag ben ik hier bij een school, meneer. Een radio onderwerp en zoveel meer. Maar ik ga niet van je vertellen, ik wil je hij moet zelf van je vertellen. En dat is niemand anders dan als Irfan Abrams. Assalamu alaikum en welkom. Waalaikum salam, Abida. Baie lekker om te eten. Vandaag gaan we ons een beetje kook in jou kompijsdag. Voor ons gaan we gaan naar jou kompijsdag. Dat is net zo'n klein beetje achtergrond hier van jouzelf. Jij is een school meneer, een radio onderwerp. Maar vertel graag op ons wat klein beetje van jouw school meneer carrière. Ja, ik is onderwijzer bij Rocklands Hoërskool. Ik is nu omtrent 10 jaar daar. Ik is 20 jaar in het onderwijs. Alles wel, het is zo lekker weer. Maar ik is nog altijd old school. Ik hou ervan om onderwijs te geven. Die kennis is wat voor mij motiveert. Ik hou ervan om school te gaan in de ochtend. Misschien een beetje later in de ochtend, want ons is daar. Want dat is zo baie dingen wat ons als onderwijzers nog voor ons kennis kan geven. Leiding kan geven. En ik denk ons het nog een belangrijke rol om te spelen in onze gemeenschap. En daarom hou ik nog daarvan om een onderwijzer te wees. Nou, dis 'n vraag wat ek nou wil weet. Vandag se dae is mos nou anders. En baie sê nou hulle tree maar eerder uit by die onderwyser want se kinders is te ongeskik. Is dit waar? Abida, ek dink as jy die kinders op 'n verskillende vlak leer ken. Ek is baie bedrywig met die extracurricular activities. Noem die sport, ons probeer die kinders om daarin deel te neem. Ons te doen met die kunste. So ek sny maar vir my op in soveel stukkies as wat ek kan. Daarom kan kinders sien dat as 'n onderwyser, miskien op een keer gaan hulle dink dat hierdie meneer gee daarom 'n bietjie om vir my. Ek dink nie aan my omstandighede nie. Hy is net daar vir my om te sien dat ek die beste kan wees van wat ek wil wees. Hiervan, ek moet dan wat sê, ek kan hoor dat om met kinders te werk is jou passie. Maar soos ek dan nou ook gehoor het, is dat jy dan nou so uit jou pad het gegaan vir hierdie kinders, dat jy is dan nou ook 'n persoon wat nou hardloop. En jy dan nou ook vir 'n paar keer oor see gaan hardloop om geld in te samel. Vertel ons, kyk jy skaf al so klein stukkie daarvan. Apart van toe ons met die kinders gewerk het, het ons omtrent 2010 het ons begin by die Two Oceans Marathon begin help water tables en vir die wat nog pad gevat het in die event, vir hulle makkeliker te maak om die wedloop klaar te maak. En die kinders het so dit geniet. Van hulle was nog nooit in Kirstenbosch se omgewing gewees nie. Dit was waar ons die eerste waterpunt gewees het. En so het dit dan nou gekom dat vir die eerste 3 jaar in agtereenvolgende kere dat ons nou die top event geprys gewen het vir the best water station. Ons het so uitgebrei dat ons van ons neighboring schools invited om saam met ons die water stations te doen en CDI wat 'n musiekskool is, hulle het toe gekom met hulle band en die kinders het hulle uiters geniet en so het dit dan nou gekom dat ek nooit gehardloop het en begin hardloop het. 2011 het ons die New York Marathon gedoen en so het ons geld ingesamel vir underprivileged schools en Abida, the rest is history, soos hulle sê. 2012 het ons Chicago Marathon, 2013 Amsterdam Marathon en net 'n paar maande gelede het ons die London Marathon klaar gedoen. Ons het al nou oor 1.5 miljoen rand ingesamel vir underprivileged skole en ook vir verskillende NGO's wat nog geld benodig. En soos ek sê, ek kan nie complain ja wieder. As ek dit mag sê, I'm living my dream. Wel, dan moet ek dan ook nog vir die kijkers sê, ne? As jy dan miskien nou dink dat hy maak 'n grap, hy gaan vir u bewys dat hy het dit gehardloop want hy het sy mis. Yes. Hiervan wys nou gou-gou vir ons kijkers dan. Wel, ek is nou baie trots in die sens wat jy nou chip on your shoulder het, die wat as die mense sulke medaljes, hier was 2011 die New York Marathon en ons het besluit om all the majors
of running om te doen. En dis nou New York, Berlin, Chicago, Boston en Tokyo is ook een major. Ons het nou al 3 klaar gemaakt. Volgende jaar, 2015, gaan ons nou ons 5de anniversary vier en ons gaan 2 marathonen oor see hardloop. Maar dit was nou New York, die eerste ene. Toekom Chicago. En toen dit nou klaar is, toen gaan we nou weer Nederland toe. Nederland, en toen die Holland, marathon. En last but not least, dat is nou ene wat ik nou baie speciaal. En dat is de London Marathon, wat is klaar maken. Dit klinkt ongelooflijk. En om te denken dat de einde oorzee gaan om te hardloop om geld in te samelen. Wil je dat misschien niet met ons kijkers deel? Om te zeggen, het jy, soos hulle sal sê, jou goal gebruik? Abida, ons het, ons is een groepie van vrienden wat bij elkaar gekom het. En ons werk nou op die program. Ons het onszelf 5 jaar gegeven om net 1 miljoen rand in te samelen. Wow. Na die 3de jaar het ons miljoen rand bereik. En dit is net een droom wat waar geword het. En vir my is het net om te bewys dat onderwijsers, nou met die weder om, hulle gee nog om. En hoe stouter die kinders, dis die kinders wat jy onthou. En jy wil dit, dat jy een difference in hulle leven kan maak. En as het nou hardloop is, waarom nou nie? Ja, wel, dan wil ek nog by die kijkers sê, nie. Hy is een man wat kan hardloop, geen probleem na aan nie. Maar hy is ook een man wat kan koop. So hy gaan vir ons nou na, dan gaan hy vir ons wys, wat kan hy doen in die kombuis? Erevan, wat maak ons vandag in jou kombuis? Laat die daaltjies sê. Ons het nog een progress van die daaltjies. Okay. Vandag gaan ons maak een King Club kedderie. Kedderie? Ja. Eerste keer wat ek so iets hoor, wat is dit? Laat die nou net mooi sê in ons eie taal. Een kedderie, vir my is het net een mengelmoes of een in-between een acne en een biryani. Sonder die lentils. So, ons gaan alles gaan volledig prepared word en die speserij, het is eindelijk een baie makkelike dis om op te kits, but as ons nou mooi kyk, as ons sien wat ons gaan gebruik en die bestanddele wat ons het, is baie makkelijk. Lyk baie, maar dit gaan eindelijk baie gauw. Ons hoofbestanddeel is die lang basmati rys. As ons daar die bestanddeel reg het, dan sal jy die dis baie gerieflik en baie korrek uitkom. As nou mooi kyk, nie die klein rysie, soek jy die gewone long grain basmati rys. Hoekom, hy kan nou, as een mens nou water moet ingooi, en hy kan sê, sy mooi, the format kan hy nog lekker hou. So ons benodig dit, ons soek jy een pap rys nie. Nou Erevan, ek sien, is heel wat goeders op die tafel, verduidelik gauw vir ons kijkers, wat is al hierdie bestanddele wat jy gaan gebruik? Ok, kom ons begin. Die rys, long grain basmati rys, ei, baie belangrik. 4 ei. Ok. As ek reg, ei. As hy veronderstel om 'n sekere grootte te wees, of maak medium is quite fine. Alright. Ok, danja. Daar moet danja wees. As hy nie danja is, dat is hy klaar. Dan het ons sal klaar geprepeer die peppers, green, onion, al die kleure. Peppers, ons as tweede meest belangrikste ingredient is die kinklip. Ok. Dan het ons... Lyk soek maar baie mooi wit. Baie, is een baie, is een vis wat hy breek nie gauw nie. Hy is een baie firm vis, so daarom moet ons vir hom gebruik. Is hy so'n stokvis? Nee. Chili powder, ons het Portuguese spice, ons het seafood spice, jeera koljana, ons het chives, butter, ons het food coloring. Ons gaan kyk waar die food coloring in kom. En wat die kleur is daar? Dit is a yellow, egg yellow. Dan het ons paprika, ons het cayenne pepper, whole aniseed, en dan die spice for fish, het ons daar. En dan obviously turmeric.
die body soos ons hom ken. En leaf masala en jou olive oil. Nou dis basically die bestanddele wat ons dan gebruik en as 'n mens mooi kyk en jy weet dis die baie wat uit jou sak het kom hier. Ja, okay. En wat hierdie dis baie lekker maak is dat hy ver kan gaan. En is basis eintlik goed wat jy altyd in jou kassie sê, nee? Altyd. En soos ek sê, dis die bestanddele wat mami altyd sê, maak seker jy het die in jou huis. Hoekom sonder jy kan jy nie 'n pot kos maak nie. Okay. Ja. Okay. So ons dan begin om die rys te kook. Dit vat die langste. Okay. Once die rys klaar is en ons bak die vis af, dan is dit so hy word gebak. Ja, nou ek gaan van Abida wys, ons gaan dit opsny in kleine blokkies. Ja. En dan gaan ons vir hom lekker marinade. En dit is wat vir hom die geur gee vir die kedery. En ons jy kan basies soos ek sê, mens kan speel met verskillende ingredients. Dit hoef nie net om hierdie ingredients te doen nie. Ek het al probeer met kreef en ons het probeer met prawns en dat vleis, 'n lekker mutton is ook baie baie lekker. Maar alles met dieselfde bestanddele. Bestanddele en as ons nou vir die kykers gaan wys hoe ons dit nou gaan prepare, dan sal hulle sien, maar ek kan die change na daai en so, but dis wat ons gaan doen. En ons lyk soos 'n mengelmoes van alles. Daarom het dit so lekker kom. Okay? Wat ons gaan doen is en hier gaan 'n bietjie van 'n twist kom. Ek gaan 3/4 van 'n kilogram basmati rys gaan ek normaal kook, laat hy wit kan bly. Okay. En 1/4 van die basmati rys gaan ek 'n bietjie body, turmeric ingooi, laat hy 'n geel rys kan maak. Dan as hy bymekaar gesit word, dan kan jy die kleure, verskillende kleure en mense eet met jou oë, is dit nie? Daarom gebruik ons king clip, hy's 'n lekker firm vis. Ja. So dit maak nie saak as jy hom sny. Ons gaan hom nou in blokkies sny want dit gaan dit net makliker maak wanneer ons die bestanddele bymekaar maak en ons gaan nou vir hom lei. En as jy net ook gaan sien hoe ons eers die rys onder sit en dan kry ons mixed vegetables en dan gaan ons gekookte eie en dan gaan ons die vis en dan is daar spesiale ei mengsel wat ons gaan maak wat bo oor gaan en dan gaan ons weer 'n leie ei rys sit en dan kom die tanya en die botter en dan laat ons hom net stoom. En dan lyk hy sommer so kleurerig. Man. Nou gou voordat jy in die pan gaan sit. Herhaal net gou vir ons kykers, wat is vir se rye jy gou weer moet gebruik? Greenfish spice, leaf masala, bitter Portuguese spice, paprika en sout. Dit's al. Maar soos ek voorheen gesê het, jou smaak is jou smaak. Ja, en as jy en as jy 'n spesiale masala het wat jy gebruik om jou normale vis te bak, gebruik hom. Want jy sal nou sien wat ons aan doen. En pan. Nou, hy gaan nou bak vir hoe lank gaan hy? Flash pan fry. Dis 'n mens sê. Hy gaan net in en uit. Abida, hy is nie nog hier om te bak nie, want sy smaak en sy, die vis, hy bak baie gou. Hy raak hy's gou sag. So as hy hier, ons is hier om te bak en te dit. Nou, hy gaan my help om dit te sit en soos ek sê, ek hou met die hande te werk. Hy gaan net in kom vir hom om die masala aan die vis te laat vashou en vir hom 'n begin kans te gee om te bak. Want en ons alles bymekaar sit, gaan ek nog kans kry om te storm, as jy wil storm en dan so gaan hy nog verder gaar word. So die pan is lekker warm, Abida. So soos ek hulle in gaan sit, gaan u vir my help om vir hulle eers maar baie maklik uit te haal. So, okay, hy gaan dit, die gaan sy maar baie dan. Maar die man het vir my sê, hoe ver wanneer ek is. Want hy is 'n ver dunner olie as wat 'n sunflower oil is. En vir my is dit nou net belangrik, maar ook dat ons het altyd gehoor dat daar altyd gesonde afstammelinge is van as jy nou olyfolie gebruik en so. As jy nou kan, dan hoekom dan nou nie? Maar ek moet dan nou vir die kykers sê. Dis die eerste ding wat jy gaan proe, hè? Ek gaan nou hierdie ding nou lekker proe.
En dat is ons nou natuurlijk die naam van die program, hè, as om te proef. Maar wat ek nou so lekker opgelet het nou hier van Irfan, en ek gaan saam met my stem, sy Afrikaans kom baie goed deur, alhoewel hy nou dan meer wat hy is die rega voor, hè. Maar dit is wat ek hou van hierdie program, is dat ek soos ek gesê het, ek bring mense sy Afrikaans uit. Maar ek gaan gou-gou proef. En dan sê u vir my wat u dink af hierdie. Irfan, hy is nog gepak, maar hy is nog so lekker styf van binnenkant. Ja. Geen papie, geen vetterigje, en die smaak van die speserij, ja. Sê vir my. lekker. As nou gauw kijk, dit een draai, as hy draai, en hy steek die vast in, en hoef jy om, wat jy kan doen, jy kan een bieke meel gebruik, om net verseker te maak, dat jy nie vast in die pan sal vast sit nie. Okay, maar is nie so belangrik nie, want ons is hier om die vis heel te maal gaar te bak nie. Maar soos jy geproot, is jy al klaar gaar al. Ja, hy is al klaar, lekker sap. En, Abida, daar is ons. Reg is ons vir die ei, as jy die ei kan bring, ons hou vis in die een kan sit, die ei bring ons nou nader. En ons kan alles uit. Kom ons kyk hoe ons gaan gebruik. Ek wil nou hier, gebruik so 3/4 Abida. En sit om net. Net het daar sy. Perfect, kan ek het hier van die lang? Ja. Die lang ei in sit? Daar sy. En ek hou nie meer dit te werken. Baie, baie belangrijk. Want so krijg jy die gevoel van jou koshoek. Jy weet ek precies wanneer iets reg is en wanneer iets nie so lekker reg is. Daar sy 3/4 van ons reg. Daar sy. So wat doen jy nou met die ander? Ek kan alles gebruik. Maar kom ons gooi alles in, Kom nou vier medium ei, wat ons gebruik het. Ja, right? En nou Abida. Ons paas het nou al. Nou kan ons alles in elkaar doen. First things first, seafood spice. 5 teaspoons seafood spice. 5! Right? Right, we've got seafood spice. 1 teaspoon Portuguese spice. Hij zei, we doen het Portugese spijs, hoop en Portugese spijs. Kom eens kijken ook voor ons koljana. Koljana powder. Oké, en hier we gaan put in 3 teaspoons koljana powder. Then we gaan to take our jira. And we gaan take 3 spoons of jira. And then we gaan to take our cayenne pepper, and as you can see, 1 teaspoon of cayenne pepper is quite fine, Abida, because it's going to get a bit thick in any case. 1 teaspoon of cayenne pepper. What is the next step? Can it be a cayenne pepper or chili powder? Chili powder, and now we have beer. 2 teaspoons of leaf masala. But you're going to see, Abida, take the clear what ons now can create. Right? Dus nou, jy nou, nie gemaakt nie, dus ek het alles ingesit, en oh ja. En ek sit altyd een in die potie, chili spice. Nou het ons alles in, nou wat gebeur is. Nou word het, maak het. All we gonna do is, luister. Ons verder gaan, ek wil net die, ek wil nou geproe die vis. Ek wil die neus, moet proe wat jy reik. Oké, en is jy reik daarvoor? Let's kijk. Sjoe, ek moet vir die kijker sê, dit lyk jy soma net lekker nie, vooral vir die wat hou van hierdie soorte eiwe en koeters te eet. Maar ek gaan vir jy sê, dit reik en dit lyk baie lekker. En daar, Abida, dit was nog eers 8 minuten nie. En Abida, ons is reg om die laaste stapie van ons kedderie dis klaar te maak. Nou hier van die naam kedderie. Had jy nou misschien daar om hy naam te dank? Ek dink as een ou wat niks geken het hier te sê, is maar kedderie. Ons het hier gesê kedderie te sê, maar is maar kedderie. So wat gaan eindelijk eerst in? Eerst die jou reis? Nou gaan ons begin te alles uitzet. Maar ek wil het, laat onze kijkers kan sien, hou van die bak, kom naar binnen. Ek gaan nou
helft van die geel rest gaan ek nou in die bakse kabine, want hy gaan nou eerste met ons geel rest. Ek hier is geel reis, laat my nou baie dankie aan die restinkies, en ek kan nog nooit die geel reis gekry. Jy kan nie die restinkies ook sit. Nee man, wat ek nog, by mense nog nooit die geel reis gekry. Sultanas en die almonds, en ek kan ook een gesonde hoeveelheid wit reis, want ek wil nie hier die geel moet die wit overpower nie. So, nou gaan ons wel gaan sit, maar die verse bieden, ons wil nou genoeg hier, want ons wil nou vir my leie. Nou, die rede wat, ek nie alles gebruik het, ja, Bina, is net of die kijk is, want die, my pot is nie eindelijk die ene wat ek wou gebruik het, die, maar, dit sal my nie kans kry om alles in te sluit. Hier kom die magic nou. Nou gaan ek aniseed. Okay. Ah, nice. Spuifel. Dit is die ster in. Nou. Nou, cardamom, nothing. 2, 3, teelepulkies. Net vir die kijkers wees. En ook, Abina, jy gaan nou vir my die peppers. Ja, die losse peppers. En die peppers, ja, gaan jy nou inzit. Almal? Een halve pepper van elke kleur, allemaal in. Dan krijg jy een curry, dat kan, Abina. Nou, Abina, ek hou om so te werk met my handen. Wat nou, die stroop is af. Nou gaan doen is, dit is nou die geel reis met die anijs en die peppers wat nou bijgevoeg word en see the magic happening already. But Abida, ruik al hier, ons het nou nog nie eens in die potte sitte. Hoe lekker die anijs, hy geef hom een verskillende geur. Nou, hier is ons pot, Abida. Wow. Niks olie, niks gaan in nie. Nou gaan ek vorm sy bottom layer hier. Pak my nou net, jy sê, ons gaan nou vorm aan sy. Alles baie vinnig. Wat is dat? Om gaan stoom, as jy kan al drink, al die specerie wat ons hier in die, met die ei gemix het, hoe hy nou dier die reis gaan penetreer en hoe ons nou dit gaan kry om alles baie lekker te maak, amper klaar. Wel, dan wil ek nou vir die kijkers sê, ons hoef nie net altyd vis te bak, wat gebak is in olie en hy vetterigheid heen. Hier wees Erevanda nou ook vir ons, ons kan ietsie net probeer. En nie net met visie, maar met verskillende goed, wat een dis sal maak. Ja, en Abida, jy het nou gesê, miskien is dit een bykie baie, die eier. Maar daar dek hy alles, nie? Hy het nou heel te mal af. Kom, daar is hy. Ons is nou amper klaar, Abida. Daar gaan plek wees. So die reis gaan weer boor oor om. Nou gaan ons nou oor die naaste. Right, en dan heb jy dat kreeg so lang die koriander. Kreeg ons die koriander. Wat ek gekap het. Daar is hy. Al ek die doen, Abina, gaan ek nou weer vir hom die pot aan sit. En dan hoe lang gaan hy nou stoom? Hy gaan nou stoom vir omtrent 15 minuten. Nou gaan ons die danja. Ja, laat ek maar sommer een stukje goed doen. Doen het goed, hy. Allemaal gooi, allemaal wat? Nee, soveel soos jy kan op een einde. En dan gaan ons nou... So, Erevan, hoe lang vat so'n dis nou van begin tot einde? Honestly, as alles klaar prepared is, jy reis te kook het, dan basically, Abida, binnen 1 uur en 15 minuten kan so'n dis klaar wees. En nou laatste, Abida, kyk wat ons nou gaan doen is. Wat? Nou. Oh, dit is in.
pak je niet van. Hij geeft hem ook een verschillende geert. Zo. En nou, ons is amper klaar. En al wat ons nou gaan doen is, die deksel is groot genoeg om die kost te kunnen pakken. Sê, en Bob's jou ankel. Mickey by die dochter van Herman Abrams. Wat dan sy van haar pa wat so kan lekker kook? En dit is niemand anders nie as Sarah Abrams. Nou, dankie, Auntie Amelia. Wat denk jy eigenlijk van jou pa wat so lekker kan kook? Well, it's actually nice to have a father that cooks so well and amazingly. Because in most families the mother cooks. But in our family my father is the cook. And it's actually nice to taste the wonderful food that he puts together for us on, like, might as well maybe be on a weekend, because in the week he might be doing something important. So it's actually nice to have a father that cooks so well and, should I say, so lekker food. Nou, okay. Nou, het al vir jou iets geleer om te maken in die kombuis? Yes, he actually, for the first time, the first thing that he taught me to cook was an omelette. And before, I tasted so many of his omelettes and I've always wanted to learn how to make it. And after a few attempts, he actually taught me so well that I kind of make my own omelettes. Oh, lekker girlfriend. Die product is klaar en Irfan gaan nou vir my 'n bietjie uitskip, want ek wil nou regtig proe of het nou regtig so lekker smaak. Irfan, skip vir ons aan. Nou, don't forget, the roast potato that went with it as well, hey. Okay. En soos jy nou kan sien, we gaan nou net probeer om van die kant af te skip, want ons wil nou 'n bietjie van alles proe, is dit nou nie? Is daar die leiders nog altijd daar, wie dan? Kijk hoe lekker lekker is, niks het geval nie, ek is so blij. En dit is het. Hey man, wow. Soos jy nou kan sien, kijk net hoe lekker dit is. Daar het ek die rys, ek het die eier, ek het die vis, en ek het die groente natuurlijk, en ek het my aardappel. Maar wat hier is die beste wat ons moet proe? Natuurlijk die vis, nee. In ieder geval, ek is hier mense nog vir kinder nie, so ek gaan maar net my vink gaan ek maar gebruik. Abida, jy moet maar nou echt die net geer. Jy nou wat nou wijzer, jy iets uit die net. Ek het die eier nie, eier nie. Maar die eier wat hy wel hier ingegooi het, hy is weggekook, hy is sag. So, hy is opgeheer. Maar hy gaan ook vir jy sê, dit is baie lekker. Baie, baie lekker. Irfan, wat sê jy? Ek dink, ek gaan nou een stukje proe. Hierdie man kan kook. En hulle sê altyd moet nie praat en kos in jou mond heen. Maar as een mens hier sit, kan dat die veel mens gaan eindig anders. Want so lekker proe die kos. Kan ek weer met jy gesels, ek moet lekker blij, maak een verskil. Ek is Abida Dixon, Mohammed. Tot volgende keer. Tot ziens, wassalamu alaikum.